Neem jou liewer kwalik oor jou huis as oor sy mama. kerk. Sure. Want jou gesonde huis, 'n gesonde familie is 'n gesonde kerk. Kerk, mama. En 'n gesonde kerk is 'n gesonde gemeenskap. Dit is hoekom die gemeenskappe vandag so lyk. You see, because ons gee jou voor 'n valse wat ons nie werklik is nie. En daarvoor moet hierdie tyd se kerk, ek wil dit noem voor ek doodgaan. Jy kan nooit voorgee wat jy nie is nie. Kan nie. Want een of ander tyd sal die waarheid jy laat geopenbaar word. Die waarheid jy sal een of ander tyd geopenbaar word. Daarom het ek die grootste respek vir my man tot ewen in sy dood. Yes, mama. Hy het nooit gehou van voorgee nie. Nee, glad nie, Mona. Hy het altyd gesê hy kan nie verander. Hy sê, Mona, Kan nie verander leer preek die nie. kinders so. Want ek kan nie vir ander mense preek Ja, mama. as my huis nie in orde is nie. Ja, mama. Jy sal nooit 'n goeie bedienaar kan wees as jy nie 'n balans het nie. 'n Goeie balans in 'n bedienaar van die Here se lewe en sy bediening is hy moet 'n gebalanseerde, so belangrik as wat die roeping is, so belangrik is sy familie vir die Here. Ja.